Vir produsente van sorghum moet daar waarde daarin wees om produksie te verhoog. Daar's 'n klomp vereistes. Dit moet volhoubaar wees, dit moet inpas by hulle gewasrotasie, dit moet klimaatslim wees en seker die belangrikste, dit moet winsgewend wees. By my in die ateljee is sorghumboer Willem Groothof. Willem, baie dankie. Baie dankie, Annelie. Willem, hoe lank is jy al 'n sorghumboer en waar het jou passie daarvoor ontstaan? Annelie, ek is al 'n leeftyd 'n sorghumboer. Ek het die passie begin by my pa. Hy was 'n krangige sorghumboer. Hy het van die beginjare af sorghum produseer. Dis maar waar ek my liefde geleer het. Ek plant al in die omgewing van so 35 jaar sorghum en dit bly vir my 'n baie lekker gewas om te plant met verskillende uitdagings, maar ek het nog steeds 'n baie groot passie daarvoor. En waar boer jy? Ek boer naby Settlers op die Springbokvlakte in Limpopo. Willem, wat maak sorghum uniek as 'n gewas in jou boerderypraktyk? Weet jy, Annelie, dit is 'n gewas wat baie mooi inpas by my boerderypraktyk. Ek is op geen bewerking. In die rotasiesisteem wat ek volg met sonneblom sorghum pas dit baie mooi in. En daar's 'n klomp voordele van sorghum wat ek kan benut as 'n geen bewerking boer, as 'n no-till boer. Dis die sorghum is droogtebestandig gewas. Hy gee lekker materiaal in die grond in en hy is aangepas in ons swart turwe wat ons het vir ons grondtipe. So dit is 'n gewas wat baie goed aanpas in die stelsel waarin ek boer. Wat is van die uitdagings as sorghumboer? Annelie, daar's 'n hele aantal uitdagings wat ons moet hanteer as sorghumprodusente. Een daarvan is die prysfluktuering van sorghum. Ons is die afgelope 3 jaar net 'n invoerder van sorghum in Suid-Afrika. Die prysvolatiliteit speel 'n groot rol met marges op die einde van die dag. Die tweede punt is insette raak ontsettend duur. Bespuitings met volkskommandoburm wat ons moet doen die afgelope aantal jare is 'n groot koste-aspek wat kostes opjaag. En dan sit ons met kwellas, die voelprobleem. Die kwellas is 'n ontsettende probleem. Gelukkig doen die departement baie moeite daarmee met die bespuiting, maar daar is 'n aansienlike hoeveelheid skade wat plaasvind as gevolg van kwella probleme. Dis maar jou hoofuitdagings. En dan sekondêr is dit maar die BTW op sorghum. Ons speel nie 'n gelyke speelveld met mielies nie. En ons is in proses met die BTW om dit moontlik af te haal in die toekoms, maar dit sal die toekoms ons wys. So sorghum is ook nie net sorghum nie, daar's bitter en soet kultivars. Wat neem jy in ag as jy besluit wat om te plant? Annelie, die hoofaanplanting van sorghum is die soet sorghum. Dit is die hoofverbruikersproduk in die land met sekere uitdagings wat ek net nou genoem het. Die bitter sorghum is 'n sorghum met 'n hoë tantiemvlakke wat nie die kwellas vreet nie bitter sorghum so baie nie. So produsente wat in afgeleë gebiede bly en is dit 'n baie goeie gewas om te plant die bitter sorghum, maar dit is 'n baie klein mark. En produsente wat die bitter sorghum aanplant moet eintlik met kontrakte dit aanplant omdat dit 'n klein mark is en prysrisiko is 'n groot faktor wat daar 'n rol speel. Willem, hoekom sal 'n boer sorghum kies bo enige ander gewas? Weet jy, Annelie, dit gaan oor winsgewendheid. Met verbeterde kultivars wat daar in die nabye toekoms is, wat opbrengste kan verhoog met 'n goeie prys, is die boer-produsent se marge beter as ander kommoditeitmarges. En dit gaan die mark stimuleer om produksie te stimuleer. En ons is baie opgewonde daaroor met die kultivars wat deurkom om die boer se marge te verhoog, om dit meer winsgewend vir die produsent te maak. Daar's baie gesprekke rondom sorghum op die oomblik. Hoe sien jy die toekoms daarvan? Annelie, ek is ongelooflik positief. Daar word baie gedoen op hierdie stadium om die sorghumbedryf uit te bou in vele fasette. Ons kyk na kultivars, daar kom baie nuwe kultivars in. Daar is 'n groot stagnasie van kultivars die afgelope aantal jare. Baie min keuses om te maak vir goeie tipe kultivars. Dit is 'n proses, daar kom fantastiese kultivars deur. En dan die verbruik, die bewusmaking van sorghum, die hoë nutriëntwaarde, low GI en al daai faktore wat 'n groot rol speel. En ek dink die algemene publiek is nie bewus van die groot waarde van sorghum nie. So ek sien 'n baie blink toekoms en 'n positiewe toekoms vir sorghum
in Suid-Afrika in die nabye toekoms. So ek is baie positief daaroor. Baie dankie vir al die inligting Willem en ons wens vir jou 'n ongelooflike oes toe. Baie dankie Annelie, waardeer dit.